die kerkraad en leraar het dit goedgekeur dat ek die woord van die Here vandag hier kan bedien. En ek sê vir almal baie dankie vir hierdie voorreg. So geliefdes, en dan natuurlik om weer in julle midde te kan staan en God se woord met u te kan deel. Wanneer 'n mens op hierdie pad gaan, dan worstel jy altyd met God se woord. Jy vra, Here, wat is die boodskap wat ek vir hierdie mense moet gee? Jy gryp nie sommer iets hier en daar nie. Jy moet regtig vra, wat wil die Here deel? En die Here het vir my 'n tyd gelede al hierdie spesifieke teks gegee. Handelinge 22 vers 14 en 15 wat ek vandag met u wil deel. Liewe gemeente, as ons kyk na hierdie pragtige gesig van opkoms, dan is dit duidelik dat God wil hê dat hierdie gemeente moet floreer. En die Here plaas toegewyde mense hier om vir u leiding te gee. Die Here bring oud en jong bymekaar en ontsluit ons harte en ons gees dat ons hom eendragtig ook mag eer en sy naam mag prys. Mag hierdie boodskap aansluit by daardie werk van die Heilige Gees in u eie lewens en in u huisgesinne. Handelinge 22 vers 14 en 15. Toe sê hy, die God van ons voorvaders het jou uitgekies om sy wil te ken, die regverdige te sien, sy stem te hoor, want jy sal vir alle mense sy getuie wees van wat jy gesien en gehoor het. Vers 14 en 15 of Acts 22. Then he said, the God of our ancestors has chosen you to know his will, to see the righteous one, to hear his own voice, for you will be his witness to all the world of what you have seen and heard. Geliefdes, vorige Sondag het Dominee Toetse Damond vir ons 'n pragtige boodskap gebring oor die aanneming deur God. En ek dink dit is 100% korrek dat ons begin daar. Voordat ons die Here kan aanneem, neem hy vir ons aan. Hy trek ons. Hy oorwin ons. Maar daar bly daar 'n tweede been. Wanneer ons die mag van die lewende God in ons lewens ervaar en sy stem in ons lewens hoor, dan moet ons respond. Paulus vra in sy relaas oor die ontmoeting met die opgestaande Jesus, wat moet ek doen, Here? Dis die deel wat ek wil aandag gee. Maar jy het albei nodig en die doen, die navolging van die lewende Jesus kom eers wanneer hy sy hand op ons plaas en ons aanneem. So ek praat aan die hand van vers 14 en 15 met u oor die krag van getuienis, the power of testimony. Geestelike leier het eendag gesê, die hele wêreld roep na leiding, maar die Christen mens hakkel. The whole world is crying out for guidance. Christians are stuttering. Is ons getuienis, are we witnesses in die krag van God? Of is ons hakkelaars?
apostel Paulus word weggeruk uit sy Joodse traditie. En hy word aan Jesus verbind deur 'n visie wat hy ontvang. 'N visie van die opgestaande Christus. En baie gou daarna word hy verplig om getuienis te maak van hierdie Jesus wat hy ontmoet het. Want sy verkondiging aan hom so Paul not only had this encounter with Jesus the risen Lord, he feels compelled to share, to disclose what the Lord has done to him and in his life. And so he shared four essential insights and experiences when he testified before his own people in Jerusalem and before his captivators. Firstly, St. Paul, drawing on the message of Ananias, a converted Jew in Jerusalem, a converted Jew to Jesus, that God, the God of Abraham, Isaac and Jacob, had chosen him, Paul, to have these four things in his life. One, he must know God's will. Two, he must see the righteous one. Three, he must hear his own voice. Four, he will be a witness to all the world. We often call on our young people and our congregation to be witnesses, to testify, to be able to do that. You must deal with these four things. And I want to share with you a little deeper on this. Jesus roep Paulus tot die diepste insig wat aan mense gegee kan word. Namelijk, om God se wil te ken. Hiervolgens ontvang Paulus insig in die aard en in die karakter van die mense bestaan. Hy sien die koers en die beweging van die skepping waarin ons op pad is. Hy lees die karakter van die natuur as 'n afdruk van die skone werk van die skepping. En hy onderskei die goddelike karakter van die heelal as 'n werktuig van die lewende God. Die eerste saak wat Paulus deel is dat die standaard, die maatstaf van ons lewe is nie wat ek wil doen of hoe ek voel of die ambisies wat ek het vir my lewe nie. Dit is dat God kies my om sy wil te ken. Dis die eerste saak. Nou hoe gaan jy God se wil ken? Jy moet in sy teenwoordigheid tree en jy moet sy goddelike woord in diepte gaan luister. En dis die twee dinge, broers, wat mense baie keer tekort skiet. Hulle soek nie na God se wil nie en die woord van die Here bly vir hulle 'n vreemde boek, 'n letter wat eintlik maar dood is. Wys my die mens wat die Here aangespreek het deur sy woord,
hierdie werk van die Heilige Gees, en ek wys jou 'n mens wat 'n absolute lus in die Bybel het en dit dag en nag lees. Of soos die psalmdigter sê, in die nag vermaan my niere my. Ek oordek God se wil op my bed as ek slaap. So geliefdes, as ons hierdie maatstaf om die wil van God te soek en te ken, ons eie maak, dan leer ek die ware plek wat ek inneem, my lewe, in die skepping van God. The God of our ancestors has chosen you to know his will. St. Paul, and all those who will follow in your footsteps, behind, after the Lord Jesus. The Apostle Paul continued his testimony. He said, I was ordained, Paul is the word that he used, to see the righteous one. God gave me the highest vision, to see the lawgiver himself. He is the just one. There is no guile in him. He is the just and the incomparable mediator. There is none like him in heaven or earth. He is the name above all names by whom we must be saved. And I, St. Paul said, I received this vision, the vision of the resurrected one. Liewe broers en susters, nie almal van ons sal die voorreg hê om Jesus op hierdie immediate manier te kan ontmoet en te kan sien nie. Maar deur die Heilige Gees sal ons almal hierdie ontmoeting, hierdie encounter met hom moet hê. Wat doen ons? Ons moet eenvoudig voor hom buig en sê, Here, ek wil u ontmoet. Kom, my lewe is oop. U kom al so lank in my hart se deur. Kom nou in. Wanneer 'n mens, jy kan vir elke ware gelowige vra, en ek glo dat ons sit hier is mense wat met ons harte verlang om die Here waarlik te dien. So mense sal sê, daar was 'n dag toe die Here op 'n baie besondere manier my aangeraak het. Sodat my twyfel opgehou het. En al die aanslag van die wêreld kan my nie skud nie. My fundament is sterk. Want Jesus het my aangeraak. Paulus getuig derdens. Hy sê, ek het sy stem gehoor. Hy het die hoogste visie ontvang. Die grootste taak. Nou hoor hy die mooiste stem. Jesus spreek Paulus persoonlik aan. En Jesus se stem reverbereer in sy hart. Ek het die verhoogde Jesus gehoor. Hy het direk met my gepraat. Die dinge kwalifiseer waarom die Saulus van ouds 'n Paulus geword het. Hy het 'n apostel geword. Want die kwalifikasie van 'n apostel is uitverkies, hy het 'n visie, hy verstaan die wil van God en vier die dinge. Hy is 'n getuie van dit wat hy ontvang het. Geliefdes, met die bron van alle gesag, God self, wat Paulus aanspreek, verkrummel al sy menslike planne
Sy identiteit as 'n Jood en 'n Fariseer word verander. Saulus word Paulus. Die apostel en evangelis vir die nasies behoort aan Jesus, die Seun van God. Nou, aan hierdie nuwe mens, Paulus, gee Jesus die opdrag. Paulus gee jou die hoogste missie, sending. You will be his witness to all the world of what you have seen and what you have heard. You are called, you are ordained for this. And so the Lord gave him a testimony. It will be simply impossible for the apostle to keep these things for himself. He had to speak. His heart was full. His spirit was overwhelmed. The gospel would travel almost the whole of the whole Roman Empire through St. Paul. His message was glorious, compelling, forceful. He could say, I have seen the Lord. His ways and his will was disclosed to me. I heard his voice in my heart. I cannot contain or suppress it. So jong mense, julle wat vandag hier belêdes moet aflê, dit moet die kwaliteit van julle belêdes wees. Ek soek die wil van Jesus. Ek sien wat God deur hom aan my wil bekend maak. Ek is gereed en bereid om te luister na sy stem. En as ek my roep en sê, ek wil inskakel by my goddelike werk, ek tree na vore en ek sê, hier is ek. Wat moet ek doen, Here? Ons is hier met die grootste dinge besig, liewe maats, liewe ouers. Ons lewe te self deel van God se instrumente om hierdie jong mense op daardie pad te plaas. Wanneer 'n Christen sy of haar belydenis doen, dan getuig ons van hierdie hoogste dinge. Ons vertel van Jesus en sy wil. Ons hoor sy stem in ons lewens. Sy Gees gee vir ons die openbaring van die lewende Jesus. En die goddelike woord wat 'n pragtige instrument van sy genade en seën in hierdie wêreld. We are today at a time when again the world is crying out for guidance. Remember what I said at the beginning. The world is crying out for guidance. Christian people, shall we speak? Shall we witness and testify? Or are we stuttering? Not knowing what to say? Or is our hearts, our minds, so filled with conviction and joy that like St. Paul, we simply say, I have heard the Lord in my life. I've seen what God wants to do with us. I know He has called me through my mother and my father in the church and witnesses all over. He has called me. I'm ordained to be a child of God. And I have stepped forward and said, here I am, Lord. Take me. Amen.